Goeiemôre, dit is Woensdag die 26 Maart 2025 en welkom by Woensdag Motivering met Dominee Wilko. Ons tema vanoggend, woorde van genesing. Spreuke 16 vers 24. Vriendelike woorde is 'n heuningkoek wat oorloop, soet vir die keel en helend vir die gebeente. Woorde bevat lewe of dood. Die een gemeene deler vir die mensdom is sy vermoë om woorde te kan gebruik, sy tong as 'n instrument van lewe of dood. In die afgelope paar weke het ons oor die krag van woorde gepraat. Wat is die woord wat jou lewe tans beskryf? Of wat jy die meeste gebruik om jou gevoelens, emosies, omstandighede of lewe mee te beskryf? Wat is die woord wat jy graag wil gebruik om jou lewe mee te beskryf? Jesus het gesê sy woorde sal nooit vergaan nie. Dit sal vir ewig bestaan. En hy, Jesus, is die Logos, die woord, en daarom sal hy en dit waarvoor hy gestaan het, gedoen het en die lewe wat hy vir ons gebring het, nooit vernietig word nie. Op die kruis het Jesus 'n paar verskillende woorde gesê, of eerder, sommige van sy mees kenmerkende woorde is neergeskryf. Elke evangelie reflekteer 'n ander oomblik van Jesus se gesproke woorde op die kruis. Woorde van lewe vir ons, soos wat die profeseë vervul is en God die prys vir sonde betaal het, om vir ewig 'n einde aan die skeiding tussen mens en God te bring. Dit is volbring, is die woorde wat Johannes 19 vers 20 opgeneem is. Die prys is betaal. Daar is niks meer oor wat gedoen hoef te word nie. Die mens kan saam met God wandel. Dit is woorde van lewe vir ons. Ons kan terughardloop na daardie oomblik met die seker wete dat God se liefde vir ewig by ons sal wees. Maak nie saak wat die lewe oor ons pad bring nie, wat die bose wêreld teen ons kan fabriseer nie, waarmee die duiwel en sy booswigte kan probeer om ons te beveg nie, en maak nie saak wat goddelose mense probeer doen nie. Ons kan nooit van God se liefde geskei word nie, Romeine 8 vers 37 tot 39. Dit is jou motivering vir vandag. Die soetste woorde wat ooit gespreek is, op die kruis wanneer Jesus die finale prys betaal, ons dood namens ons sterf en geregtigheid en genade bring, is soos 'n heuningkoek. Dit is soet vir die gees. Wanneer ons ook al afvoel, te neergedruk, depressief en neerslagtig, herinner sy woorde ons aan die feit dat die skeiding met God se liefde weggeneem is en dat ons een is met hom, en dat hierdie waarheid die gordel is wat ons broek bohou, die borsplaat is wat ons harte bedek, die helm wat ons gedagtes op Jesus gefokus hou en die skild wat ons teen al die aanslae van die wêreld beskerm, sodat die skoene van God se vrede aan ons voete ons kan staande hou, selfs in 'n wêreld wat met haat, oorlog en skinder gevul is. Ons kan nie van sy vrede af weggeneem word nie. Dit hou ons veilig teen die woorde wat van liefde gestroop is, wat ander en onsself soms spreek. En dit is dus ons swaard. Woorde bring genesing. Genesing in ons eie harte, ons eie gebrokenheid, worstelstryd en sonde. Genesing aan ander wat dors en verlang daarna om woorde soet soos heuning te hoor. Soos ons deur hierdie lydenstyd vorder, kom ons word daaraan herinner dat God se woorde is wat soet soos heuning is. Spreek heuningsoet woorde met jouself, met ander mense en oor ander mense. Laat God se onskeidbare woorde van liefde ons motiveer om ons woorde te verander in woorde so soet soos 'n heuningkoek, om soet te wees vir ander mense, ons eie ore en om te genees. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir u woorde van liefde wat so soet soos 'n heuningkoek is en ons beroerde vlees en wêreld genees. Help ons om op dieselfde wyse met onsself, met ander mense en oor ander mense te praat. Ons bid dit alles in die naam van Jesus. Amen. Geniet die dag en stap vandag uit, gedagtig om woorde so soet soos 'n heuningkoek te spreek. Dit is Woensdag Motivering met Dominee Wilko. Leef vandag doelgerig, gefokus op Jesus en doen alles soos vir hom en totdat ons volgende week weer gesels. God se rykste seën.